As ons vandag om die woord sit, dan is dit so wonderlik om te dink daaraan. Hoeveel is ons werd? Hoeveel is jy en ek werd vir God? Ons kry 'n wonderlike gedeelte in Matteus 10 vers 31 waar hy sê ons is baie meer werd as baie mossies. En weet jy, as ons na mekaar kyk baie maal, dan koppel ons 'n waarde aan dit wat ons oog sien. So wonderlik is in Matteus dat die Here daaroor praat dat ons baie meer werd is as baie mossies. Wil ek jou uitnooi na 'n demonstrasie vandag. Wat is jou gesigwaarde? Hoe sien jy jouself? Waardevol vir God? Of beskou jy jouself as 'n mislukking, as niks werd nie? Kom ons kyk na 'n demonstrasie sodat jy kan verstaan wat die Here bedoel het. En wat so wonderlik is, vriend, vriendin, is dat die Here vir ons ook sê in 1 Samuel 16 vers 7 dat die mens sien wat voor oë is, maar God sien die hart raak. En daarom kyk God dieper as wat ons kan kyk. En hy kyk nie na gesig en die waarde wat ons aan die gesig koppel. Want hy het ons gekoop met die bloed van sy seun. Dit was verniet, maar het was nie goedkoop nie. Kom ons kyk na hierdie demonstrasie rondom jou en my waarde vir God. Ek wil nou vir jou demonstreer hoeveel is jy werd as ons dink aan die gedeelte wat ons nou net gelees het in Matteus 5 vers 14 waar die Here vir ons sê dat ons is die lig van die wêreld, en dan Matteus 10 vers 31 wat so baie belangrik is waar hy sê ons is baie meer werd as baie mossies. As ons na hierdie twee muntstukke kyk, albei het 'n 50 op hulle. Die een is 'n silwermuntstuk, die ander is 'n bronsmuntstuk. Die bronsmuntstuk is in 2006 gemint en die silwermuntstuk is in 1984 gemint. Dit is Suid-Afrikaanse munte. Die gesigwaarde is dieselfde, 50 sent. Maar vandag vir 'n versamelaar van hierdie munte is die silwermuntstuk 'n hele paar rand meer werd as die gesigwaarde. Ek het 'n rukkie terug gekyk op die internet, toe sien ek dat in 1992 50 sent silwermuntstuk, dis die laaste keer wat hulle hom gemint het volgens my kennis, verkoop so by 'n 200 rand stuk vir 'n 50 sent stuk. Hierdie 1984 stuk kan dalk baie meer werd wees. En so baie keer kyk ons na mekaar en ons gesigwaarde is vir ons nie baie werd nie. As jy in die spieël kyk na jouself, dan sit jy op jouself dalk 'n 50 sent. Maar die Here kyk dieper as dit en hy sien ons nie op gesigwaarde nie, maar op dit wat hy vir ons betaal het en waarmee hy jou gekoop het, met die bloed van sy seun. En jy en ek is baie meer werd as baie mossies. Ek gaan ook dan nou vir jou verduidelik rondom om die lig van die wêreld te wees, die opdrag wat die Here Jesus vir ons gegee het.